Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 3, die ewige evangelie vir 8 tot 14 April. Ons gee teks vir hierdie week van tussen Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Dankie Hemelse Heer vir u woord, en dankie vir u Gees wat u woord aan ons duidelik maak. Seën ons asseblief vir vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het vandag weer vir Wits Ber by ons. Wits, baie welkom en dankie dat jy saam met ons die lesie bespreek vir vandag. Dis 'n groot plesier, oom. Ons is vandag by Maandag 10 April, die ewige evangelie. Openbaring 14 vers 6 praat van 'n ewige evangelie. En as ons net die omvang en die diepte van hierdie ewige evangelie gaan verstaan nie, as ons dit gaan miskyk, dan gaan ons die doel van die drie engele boodskap ook nie kan begryp nie. Die kwessies rakende God se eindtyd boodskap, sy oordeel, die val van Babylon, die merk van die dier, alles hierdie gaan ons nie behoorlik verstaan as ons nie eers die evangelie reg verstaan nie. Die les vra aan ons moet kyk na 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4, Romeine 3 vers 24 tot 26 en Romeine 5 vers 6 tot 8, dan vra die les, hoe word die ewige evangelie in hierdie skrifgedeeltes uitgebeeld? Watter hoop of watter groot hoop is hierin te lees? Nou 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4 lees. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het waarin julle ook staan. Waardeur julle ook gered word as julle daarin vashou op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs geglo het. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte. En dan Romeine 3 vers 24 tot 26 lees, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof om sy geregtigheid te bewys deurdat hy ons sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God, om sy geregtigheid te toon in die teenswoordige tyd, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak wie uit die geloof in Jesus is. En dan Romeine 5 vers 6 tot 8, want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. Want nauweliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Nou weet, hoe word die ewige evangelie in hierdie skrifgedeeltes uitgebeeld? Watter groot hoop is hierin te lees? Deur geloof in die bloed wat hy vir ons gestort het, en deur sy opstandingsmag word ons verlos, beide van die loon en die houvas van die sonde. Dit was die gekruisigde Christus wat Paulus van die veroordeling en sondeskuld van die verlede bevry het. Die verreese Christus het hom krag vir die hede gegee, en die terugkerende Christus hoop vir die toekoms. Uit die skrifgedeelte in Romeine kan ons leer, dat regverdigmaking word vrylik geskenk deur genade. Deur daardie genade toon God sy geregtigheid. Deur genade word elkeen van wat Jesus gelowig aanvaar, regverdig gemaak. Aan sy liefde vir ons het God uiting gegee, terwyl ons nog sondaars was. Die prys wat Jesus betaal het, kan ons op geen manier verdien nie. Dit is so waar, Wits. Die les sê ook, die dood wat ons moes sterwe, het hy gesterwe, sodat ons die lewe kon leef wat syne was.
Wat een groot liefde voor een zondaar soos ek. Nou, hierdie verlossingsplan. Sê die Bijbel was voor die grondlegging van die wereld reeds in plek geweest. Geen wonder het word die eeuwige evangelie genoem nie. Want God het van eeuwigheid af geweet wat zou gebeuren. En van eeuwigheid af was die verlossingsplan reeds in plek geweest. Zodat wanneer hierdie krisis dan gebeur, hierdie krisis uiteindelijk zou ontvouw, dat dit aangespreek zou worden. Nou, die goeie nuus vir my hierin is, ons lees in Efesiërs 1 vers 4, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Dit is vir my baie goeie nuus, want wat het vir my sê is, dat die Here selfs voor hy die fondasies van die wereld gelê het, my reeds geken het, my reeds lief gehad het, my reeds bestem het om vandag hierdie boodskap met u te deel. U reeds geken het en lief gehad het, sodat u ook hierdie boodskap kan ontvang en die liefde van die Here kan ervaar. Die verlossing van Jesus kan bekom, sodat ons die ewige lewe in vrede en geluk saam met hom kan woon. Wat 'n groot liefde. Ons lees ook in Jeremia 1 vers 5, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. God het ons reeds lief gehad, voordat hy enige iets geskaap het. Wat 'n groot liefde vir elkeen van ons. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die plan van verlossing wat reeds in plek was, van die begin af, vir die ewige evangelie. Here, wat bedoel is vir my persoonlik, omdat u my lief het, Here, omdat u my lief gehad het, voordat ek nog bestaan het. Dankie, Hemelse Here, vir u liefde en u genade, vir u sorg oor 'n sondaar soos ek. Here, ek neem u aan as my persoonlike verlosser, my saligmaker, my Here en my God. Dankie, Here, dat ek kan verseker wees dat my verlossing is vas in Jesus. Wees asseblief met elkeen van ons die res van vandag. Mag ons groei in geloof, mag ons groei in die wandel in Jesus se voetspoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.